maat en welkom by Glow. Kan jy glo, dis al Desember. Dis een van my gunsteling tye van die jaar, want ons kan lekker saam Kersfees liedjies sing. Kom ons kyk of jy kan onthou hoe al hierdie liedjies gaan tussen laas jaar en hierdie jaar. Kom ons staan op en dan sing ons saam. Ek was maar net Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God.
dwars wees in hierdie land o Heer. In hierdie land o Heer. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. Baie sterkte, Katinka. Dit lyk vir my of jy 'n verskriklike groot tas gaan nodig hê. Nou maat, moes julle al ooit julle eie tas gepak hê? Dit is partykeer moeilik wanneer jy nie 'n lysie het nie. Nou maat, of jy hierdie jaar weggaan, jy gaan miskien see toe, of jy gaan kuier net by ouma en oupa, of jy gaan net huis toe, ons moet altyd 'n tas pak wanneer ons ergens heen gaan. En ons gaan ook 'n tas moet pak hierdie jaar vir van al die dinge wat ons geleer het, want ons gaan dit nodig hê vir die laaste opdrag wat Jesus vir sy disippels gegee het in Matteus 28 vers 16 tot 20. Jesus het hierdie opdrag vir sy 11 disippels gegee. Die wêreld is nou julle sendingveld. Gaan oral na almal toe en daag hulle uit om my sonder enige voorwaardes of verskonings te volg. As hulle bereid is om my met hulle hele lewe te volg, moet julle hulle ook doop op die gesag van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So sal julle hulle inlyf om deel van God se familie te wees. Maar dan is julle nog nie klaar nie. Leer hulle en lei hulle dan in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om my gehoorsaam te wees en te doen wat ek vra. En wees verseker, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag, tot en met die wederkoms, sal ek self by julle wees.
Toe Jesus vertel vir sy disippels om oral oor die wêreld te gaan en van mense te vertel van hierdie goeie nuus dat Jesus afgekom het aarde toe en vir ons sondes aan die kruis gesterf het en toe weer opgestaan het uit die dood uit. En ons kry ook hierdie kans om vir mense van Jesus te vertel. Maak nie saak waar jy gaan nie, of jy nou gaan met vakansie, of jy net bietjie gaan kuier by iemand, of jy by die huis bly, en jy gaan net so nou en dan winkels toe. Maak nie saak waar jy is, en jy kan vir mense van Jesus vertel. Maar net soos wat jy nie na swembad, of die see toe sal gaan sonder jou swembroek nie, net so kan ons die mense gaan vertel van Jesus, sonder om ook die regte goed in te pak nie. Nou wat gaan ons inpak? In ons tas. Alles wat ons geleer het hierdie jaar wat verby is. Kan julle nog onthou wat het ons geleer? Ons het geleer dat ons kan reis deur die Bybel. So ons moet onthou om ons Bybel in te pak. Ons het geleer van die vrug van die Gees, liefde, vreugde, vrede en al daai dinge. En wanneer ons dit uitleef, dan kan ander mense sien hoe lyk Jesus en Jesus liefde. Nee, en dan is het makkelijk om vir hulle te vertel dat Jesus vir hulle ook aarde toe gekom het en vir hulle sondes gesterf het. En dan, terwyl ons dit doen, kan ons sommer ons badge inpak wat sê, ek is deel van die span. En as mense vir jou vra, wat span is jy deel van? Kan jy sê, Jesus is span en dat hulle ook deel van die span is. So al hierdie dinge wat ons geleer het hierdie jaar, kan ons inpak en saam met ons vat. En maats, hierdie is ook baie belangrik, het help nie ons, pak het net in ons tas of sit het net in ons harte nie. Ons het nodig om dit te vat en dit te gaan uitleef en vir mense daarvan te vertel. So ek hoop dat julle dit sal doen en dat julle sal onthou om al hierdie dinge in te pak. En die belangrikste is dat julle die goeie nuus ook inpak, dat Jesus afgekom het aarde toe vir ons, want dis toch waar die hele seisoen, die kersseisoen gaan. Gaan oor Jesus wat afgekom het aarde toe. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons Jesus se liefde net kan vier hierdie maand. Dat ons kan vier dat ons die goeie nuus vir ander mense kan vertel, dat ons vir mense kan vertel, maak nie saak waar ons is nie, dat Jesus afgekom het aarde toe vir ons. En Here, help ons om net goeie disippels te wees, om somme net oor te borrel van hierdie goeie nuus. Gaan met elke maatjie hierdie maand wat voorlê, waar ook al hulle gaan, dat hulle net wonderlike sonskyn Jesus kinders sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Hasai maats. OK, kom ons gaan na die Klou Game Show en dan gaan kyk ons watter vraag het Katinka vir ons vandag. Die Klou Game Show. Kom ons kyk of julle geluister het en of julle kan onthou wat ons alles hierdie jaar geleer het. Vraag 1. Jesus se laaste opdrag was A. Om vir hom te vergeet, B. Om hom geheim te hou, of C. Om nog disippels te maak. Die regte antwoord is natuurlik C. Vraag 2. Liefde, vreugde en vrede is A. Woord, B. Liedjies of C. Die vrug van die Gees. En die regte antwoord is C. En die regte antwoord
Wat het julle hierdie week ingeskakel het by Glow, dit was vir my so lekker om saam met julle te kuier. Onthou om die res van die maand ook in te skakel. Maak jy saak waar jy is nie en dan kan ons bietjie meer leer oor die paaie wat mense moes loop wat in Jesus se lewe was. En as ek reg onthou, gaan ons ook 'n bietjie meer van Katinka se familie leer. So moenie dit mis nie. Tot volgende week. Bye.